Goeiemôre, welkom bij ons middel van die week saam kuier rondom die woord. Ek het gisterand dek in my oudste wat op Stellenbosch is, moet jy gesels en vertel van nie, hy was die grootste deel gister nie in die bib, of die naweek in die bib, waar ek toe van vrou, hoekom moet jy sondag dan die hele dag in die bib sit en werk, die skip is hierdie week toetse of examen nie. Toe sê van nie, maar hy moet so bykie sy werk inhaal, wat hy achter geraak het dan met die HK-verplichting en al die goed. Waarop ek toe vir hom sê, daar is een rede hoekom die Heere gesê het, ons kan nie elke dag, heel dag werk hee. Daar is een rede hoekom daar een sondag is, sodat ons een bykie kan ris. Dis waar ons oogends bykie gaan stilstaan. Kom ons bid hier saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir ons saamwees vandag. Dankie vir die wonderlijke voorrecht wat ons het, om mekaar so half oor die lig te kan ontmoet. En te kan weet, ons bly aan mekaar verbind, al is ons nie fysisk by mekaar nie, omdat ons aan Jesus Christus, ons Here verbind is. En daarom Here, het ons ook die verantwoordelikheid om met mekaar te gesels vir die woord, met mekaar te kan deel, sodat ons verstaan, dat U daar is, vir ons. Help ons, dat ons ook in ons bespreking van vandag, iets daarvan, by mekaar kan hoor, iets niets, van U kan verstaan, dat ons kan groei in ons geloof. In Jesus naam, amen. Daarom in Exodus 20, lees ons vers 8, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk, alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun, of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heer het in 6 dae die hemel en die aarde daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. En op 7e dag het hy gerus, luister aan mooi, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel. Nou, lieve vriende, daar is een Afrika sêding wat sê, die werk raak nooit op nie. Een mens raak op. Nou, jare gelede was oor werk iets wat nie raar bestaan het nie. Want wanneer die son gesak het, moes die werk stop. Daar was nie elektrisiteit nie. Sonkrag was die lig. Maar nou tye verander. Elektrisiteit maak dat mense 24 uur vandag kan werk as dit moet. Selfone het gemaak dat mense heel dag bereikbaar is. En saam met al die gerief wat het gebring het, het het ook die kiem van selfvernietiging gebring. Die ingesteldheid wat God vir ons vra, is daarop gerig om hierdie selfvernietiging teen te werk. En een van die afkoelgeleenthede wat die Here God ingestel het, is die Sabbatsgebod. God het Israel opdrag gegee om nie op die 7e dag te werk nie. En sy doel daarmee was eenvoudig, dat die volk moes rus. Exodus 20 vers 11 en Deuteronomie 5:14. Omdat werk geneig is om mense lewe oor te neem, was daar 'n gebod nodig wat rus sou verseker. Nou hoor ek mense baie maal sê, ja, ons moet net weer terug in die Bybel en alles sondag toemaak. Nou interessant genoeg bevat die Bybel geen verbod op werk die eerste dag van die week, ons sondag,
die opstandingdag nie. Net so staan daar nergens die Bybel dat die Sabbatdag een dag moet aanskuif nie. En die eerste Christene, wat nie Jode was nie, het waarschijnlijk Saterdag en Sondag gewerk. Daarom sê die Heidelbergse Katechismus, vraag 103, dat mens nie die vierde gebod, een verbod op werk, kan aflei nie. Die Sabbatsgebod was een beginselgebod, een cyclische beginsel, dat mens elke week minstens een dag moet rus. Breek met jou gewone bezig wees. En God gee die rusgebod, omdat hy weer in sy kinders rus nodig het. En al is mens werk nie klaar nie, moet jy die vrymoedigheid hê om jou kantoor die te kan toetrek, jou self van af te sit, omdat jy weet dat dit God is, wat rus verordineer het. Die vierde gebod is eintlik 'n noodweer teen werksverslawing. Maar nou weet ek ook hoe dit gaan met mense wat maandag tot vrydag vroeg werkry by die huis en eers saans laat by die huis kom. En ten die tyd die naweek aanbreek, is daar 101 dinge wat opgehoop het en gedoen moet word en het sluit mense hele naweek op. En as my Sondag ook niks mag doen nie, dan is die naweek te kort. Nou die doel van die gebod was nooit om mense te belas of mense in te perk nie. Maar dat elke van ons die ekwivalent van een dag per week minstens nie gejaag moet voel om iets te doen waarvoor ons die lus het hee. Want as ons dit 7 dae een week doen, 365 dae per jaar, sal ons uitbrand. En rus beteken nie noodwendig slaap nie, maar om tyd saam met ons gesin, ons vriende, ons familie en alle levensverrykende ervarings deur te bring. Die Sabbatsgebod was bedoel as 'n geleentheid om in onsself en ons eie welstand te belê. Nou Alan Jones, 'n Rooms-Katolieke professor, sê dit mooi en ek vertel dit vrylik. Daar kom het uit in mense lewe wat mense moet ophou hardloop. Ons word vastgevang in die sieklike patroon van oorsaak en gevolg van ons eie aksies. Maar daar is geleenthede wat ons die keuse kry om net te werk nie, maar net te wees. En dis hierdie oomblikke wat ons moet vertroetel. Die bedoeling van rusdag is dat ons Sondag moet ophou om te beklei om allemaal wakker te kry vir kerk, dan oor in die nek kerk toe te jaag, net om betyds te wees, dan weer huis toe te jaag, om te sien dat allemaal geëet kry, alles weer reg is, skoolklere weer gereed vir die week wat voorlê. Daar is nie eens tyd vir tedering by die kerkie, want ons moet by die huis kom. Daar 110 goed wat ons moet doen. Een rusdag beteken dat ek breek met die ding dat ek heeltyd dink aan wat ek volgende moet doen. Daarom is dit so nodig dat ons leer onderskei wat belangrik en noodsaaklik is. Anders word jy slaaf van jou eie besig wees. En dit bring ons nou by baie moeilike en belangrike saak in gelowiges lewe, en dis die een van fokus. 'N kamera kan nie op 'n klomp goed gelyk fokus nie, en alles ewe goed in fokus hou nie. En so is dit met 'n oorbesige lewe. Mens moet leer wanneer jy op wat moet fokus. Anders hardloop mense so afkop hoender rond wat besig bly, maar op die ouwe niks recht kry nie. Paulus bid dat God ons verstand en aanvoeling moet verlig,
zodat ons kon onderscheiden wie die beste is. Je kan het lezen in Romeinen 12 vers 1 en 2 en Kolossense 1 vers 9. Die dingen waar het rechtig gaan. En ik denk mense het bid, dat God ons die vermoë sal gee om te kan onderscheiden wat op een gegeven oomblik belangrijk is. Waarop ek en jy nou moet focus. En dit is nie altijd makkelijk nie. Want mens probeer dink aan wat daar in jou dag is, wat jou dag vol maak en wat belangrijk is en wat vir jou ontslaak raak. En as een mens klaar is, is die lys nog net so lang. Want alles wat ons doen is belangrijk. Alles moet gedoen word. Daarom die rus gebod. Dat jy 1 uit 7 dae sal breek met wat jy moet doen. En focus op goed wat jou levensenergie aanvul. Nie op goed wat jou tap nie. En daarom is die sleutelwoord vir die rusgebod, focus. En ek dink nog, dis een van die dinge waarmee ons die meeste sukkel, om die regte goed te focus. Om hierdie balans te kry, tussen energie wat jy in belang van jou werk moet genereer, en die aanvoeling van jou eie energie, om jouself te kan gee. En die twee moet altijd in positieve balans bly. Anders brand jy uit. En as jy eens uitgebrand is, is jou leven nooit weer dieselfde nie. Een van die meest centrale thema's in mense besig wees. Dat God ons moet help om te kan sien. Te kan sien wat sy wil vir ons levens is. En dan daarop te kan focus. En soos mens dan gefokus raak, sal hierdie dun gesmeerde gevoel ook begin beter voel. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons sê vir die dankie vir werk. Ons sê vir die dankie vir dit wat ons elke dag kan doen. Dankie dat ons die krag daarvoor het. Dankie dat ons die geleentheid het. Maar ons wil in besonder vanmôre bid vir rustigheid in die tye wat ons net aan onsself hoef aandag te gee. Ons bid, Here, dat U vir ons sal help te verstaan wat het bedoel om te fokus, om te prioritiseer, om sin te kan maak tussen al die goed wat ons aandag probeer vreet, te weet wat belangrijk is, vir nou, vir my, vandag. Wil U vir ons help, om elke dag met ons besig te wees, ook suinig te wees, op ons eie tyd. En dat daardie krag van daar die eie tyd genoeg sal wees om ons dag met al sy uitdagings aan te vul. In Jesus naam. Amen. My lieve vriende, ek wil vanmôre vir julle groet met 'n gedagte waaroor julle so 'n bietjie moet dink hierdie week. En dit is, moet nooit skuldig voel oor tyd en energie wat jy aan jouself en jou mens wees, spandeer nie. Want luister mooi, dis nie die Here wat jy daaroor laat skuldig voel nie. Seën vir jou week.